Toets 1 2 toets 1 2 toets. Toets 1 2 toets. Toets. Toets 1 2. Toets. Goeienaand aan elke luisteraar. Baie welkom, julle is ingeskakel saam met my Deon hier op natuurlik Facebook regstreeks nou, en dit is nou 1 minuut oor 8. So, en natuurlik dit is vandag die 26ste Julie van 2023. Die jaar is amper verby, kan mense dit oorvertel? Nou, as jy my kan hoor, duidelik kan hoor, asseblief sê net daar, jy kan my duidelik hoor, ek kan sien van my kant af op die program werk alles reg, maar as julle kan, sê net vir my, julle almal kan my hoor, en dan vat ons dit van daar af. Nou, weer eens welkom aan elkeen geliefdes, en baie dankie. Kan ek jou vra asseblief om ons te help dat die algoritmes ons optel? Druk thumbs up asseblief, en dan kan jy sommer net dadelik die video share, en jy kan mense ook invite. Vanaand het ek 'n profesie aktuele boodskap om met julle te deel, wat ek graag voel, ek glo dit sal vir julle baie beteken. Nou, sommige mense vra, hoekom is jy so stil? Mense het al gewonder,
weet wat het van my geword, ek is net ontsaglik onder druk besig, en ons almal het maar ons eie stryd wat ons moet stry, nie waar nie. En maar nietemin, die Here is goed vir ons, en omdat dit alles oor die Here Jesus gaan, kom ons bid net saam. Vader, ek wil bid asseblief dat U vanaand, Here, vir ons sal leiding gee in openbaring, en Here, openbaring kennis rondom die tye, Here, waar ons lewe, en dat dit ons sal nader trek aan die Here Jesus, en dat ons sal weet dat die koms is so naby. Ek wil bid, Here, vir elkeen wie onder die geklank van my stem sit, Here, dat U tot elke hart sal spreek. En Here, dat as daar mense is wat nog nie hulle sake reggemaak het met U nie, dat hulle dit sal doen so gou as moontlik, en dat ons nie sal uitstel nie. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus van Nasaret. Amen. Geliefdes, vanaand 'n profesie aktuele boodskap wat ek met julle gaan deel. En natuurlik gaan ek 'n bietjie praat oor 'n paar dinge, veral nou wil ek met julle praat oor wat in Israel aangaan. En ek wil hê ons moet op die skerm saam kyk. Nou, daar kan julle sien, natuurlik wat ek wil hê julle moet na kyk is, hierdie is Israel 365, en dan gaan ons af na 'n berig toe wat hulle geplaas het. Nou hierdie is wat tans aangaan in Israel. Dit is eintlik baie hartseer wat aangaan in Israel, maar dit is wat gebeur. Dit is iets wat nie verander kan word op hierdie stadium nie. Tensy, en dit, ons moet een ding verstaan, dat dinge gaan gebeur. Jesus het gesê, daar sal oorlog wees, en ook wat? Gerugte van oorlog. So daar sal oorlog en gerugte van oorlog wees, want die een nasie sal teen die ander een opstaan, een koninkryk teen die ander, en die etniese groepe, in daai woord, die een nasie, is die Griekse woord ethnos, wat beteken, jy weet, etniese groep, hulle sal teen mekaar opstaan, ook koninkryke praat van oor die grense, maar natuurlik sien ons Israel, volgens sommige spekulasies sê dat Israel is op die brink van 'n civil war. Nou dit is een van die berigte, hulle sê why there will be no civil war, hulle is baie positief daaroor, Israel 365, en dan gaan ons af, en dan sien ons hierdie video, waar daar geskryf word, is Israel heading for a civil war. Mass protest in Jerusalem say otherwise. Nou, wat gebeur het, is dat, om vir julle net kort te vertel, wat tans in Israel aangaan is, Benjamin Netanyahu is gekies as eerste minister van Israel. Nou, Israel vir die afgelope 5 jaar al 'n baie onstabiele regering. Hoeveel keer moes Israel al teruggegaan het na die stembus om te gaan stem, soos wat die regerings val, hulle werk heeltemal anders as ons, ek het al baie daaroor gepraat in die verlede, maar jy moet 61 sitplekke setels verseker in die parlement, in die Knesset, soos dit in Hebreëus gesê word, om 'n regering te vorm, en Benjamin Netanyahu het dit reg gekry, en dan in die verlede tyd ook reg gekry, maar dan onttrek een party, dan verloor hy setels of sitplekke in die Knesset, dan moet hulle weer terug gaan na die stembusse toe om te gaan stem. Lang storie kort, al die tyd het verbygeloop, en na al hierdie tyd het daar is Israel nou, ons sal vir die afgelope paar maande, 9 maande, wat ook al die geval mag wees, is Benjamin Netanyahu weer die eerste minister van Israel. En die regerings van Israel, of die regerings van Israel, wat oor die afgelope 5 jaar was, het almal geval. Daar was nog nooit so tyd in Israel se geskiedenis soos nou, vandat Israel weer gebore is as 'n nasie in 1948, waar Jesaja 66 in vervulling gekom het nie. Waar Israel so onstabiel is, binnekant, interne konflik. En jy weet, binnekort is Israel 75 jaar oud. 75 jaar oud. En dis groot profetiese betekenisse rondom dit. Binnekort met Rosh Hashanah is Israel 75 jaar oud. En natuurlik glo ek dat dit is die genade tyd wat uitloop die laaste paar jaar, en behalwe vir dit is dit, as ons kyk, en dit is 'n boodskap op sy eie, maar dit wat aangaan aan die flipcoin, aan die ander kant, Israel wat 75 is, en dit wat aan Israel aangaan, die flipcoin, as ons kyk dit wat in die wêreld aangaan, en wat hulle voorspel, en sê, en aan werk om te doen voor 2030, dan kan ek sien met die tyd, dat dit is soos wat die Here Jesus Christus ons geleer het, dat hierdie generasie sal nie verbygaan, en dan julle onder daai skrifgedeelte, maar om terug te kom na die boodskap toe, is dat
Nou, ek wil eers met hierdie video bietjie saam kyk. Nou, net om weer te rephrase wat ek wil gesê het, is Israel het 'n regering gekies en een van Benjamin Netanyahu se standpunte was van die begin af dat hy gaan die checks and balances in die hof gaan hy laat balanseer. Met ander woorde dat die regering, die hof, sal ek eerder sê, the judiciary system, dat hulle nie te veel mag het nie, ook nie dat die Knesset te veel mag het nie, maar dat dit uitgebalanceer word. Hoekom? Hy wil nie, daar moet 'n diktatorskap wees, dat die hof al die besluite kan maak en afkeer soos dit hulle wil nie, maar dat daar, soos dit hulle sê, die checks and balances. Nou, as gevolg van dit het die left, onthou, in Amerika sien ons dit nou baie mooi en duidelik, dat Amerika is al 'n reguit lyn getrek, vanaf net voor COVID, maar dis hard getrek in die lyn. Jy's left or right in Israel, in Amerika, en jy sien die leftes met die LGBTQ en al daai goeders, en die regs, die conservatives en sovoorts, en dis ook in Israel so, daar's 'n lyn getrek in die sand, die left-wingers en die right-wing. Nou die left-wingers is nie soos Amerika se left-wingers nie, hulle is daar, maar nie heeltemal so erg soos Amerika se nie. Nou, wat gebeur het is, hulle word geïndoktrineer, en ons gaan nou 'n paar video's saam kyk, dat wat Benjamin Netanyahu eintlik besig is om te doen is, hierdie judiciary reform wat hy wil bring, gaan eintlik Israel se demokrasie, dis wat vir hulle geleer word, laat val, en dat gaan daar 'n diktatorskap opstaan, en dis presies waarteen Benjamin Netanyahu veg. Maar jy sien, daar sit iemand agter die crowdfunding, om die proteste te befonds ensovoorts. En wat dit doen is, dit maak Israel ontsaglik swak. Ek wil eintlik te veel praat nie, ek sal nou praat soos dit ek aangaan, maar dit maak Israel ontsaglik swak intern, want daar is reserve vleeniere van die weermag, wat gesê het, ons weier om deel te neem, of om as reserves op te tree, reserviste op te tree, en baie van die ander reserviste het gesê, ons weier om deel te vorm van die reserviste, hulle straik teen dit, en selfs een van die unies gaan nou straik in Israel, en daar is soveel, ons het gesien dat selfs die Navy, vergewe my Engels, want julle sien my studies is in Engels, so dan meng ek het so bietjie, is absoluut, waar hulle sê dit is, hulle is, waar hulle teen het straik. Maar kom ons gaan terug na die skerm toe, en die skerm sien ons weer eens, praat hy van Civil War. Nou, om dit te, kom ons sê, bietjie beter te verstaan, is hier 'n voormalige eerste minister van Israel, wat gepraat het, en onthou, hierdie was 'n voormalige eerste minister van Israel, wat hierdie volgende woorde gesê het. Kom ons luister 'n bietjie daar, en ek hoop julle almal kan op die skerm volg en hoor. Prime Minister Ehud Barak. Ek gaan 'n bietjie terug. Actually funded was sworn into office earlier this year. Some of it actually funded and planned by former Israeli Prime Minister. Okay, waarvan praat hy? Formally, ek gaan weer teruggaan. Believe that, just look at the fact that the current protests were funded and planned before Bibi's government was sworn into office earlier this year. Okay, dit is absoluut die waarheid wat hy sê. Dit kan bewys word, daar's geen conspiracy rondom dit nie. Baie, as dit toe daar gesê word dat Benjamin Netanyahu staan 'n kans om en gaan die regering kan vorm in Israel, was daar van die voormalige eerste ministers van Israel, wat gesê het, ons sal dit befonds om hom teen te staan. En dis waarvan hierdie ou nou hier praat. Some of it actually funded and planned by former Israeli Prime Minister Ehud Barak. Nou, Ehud Barak was in die tronk gewees vir bribery gewees. Ek het al daai tronk gesien, hulle noem dit in Israel die 5-ster tronk. Dis net so op die tong in die kies, maar hulle noem dit, maar waar hy in die tronk was, omdat hy bribery ontvang het. Ek noem dit net vir interessantheid, maar hy was een van die voormalige eerste ministers van Israel. Speaking of former prime ministers in Israel, another Ehud Olmert, gave an interview to Britain's Channel 4, in which he claimed that Israel is now going into civil war. Take a look at this clip. There is a threat
this is a serious threat, has never happened before, and we are going into civil war now. A civil war between the people. Yeah, I mean, civil disobedience with all the possible ramifications to the stability of the state and to the ability of the government to perform and to the obedience of the large part of the Israeli population to a government which is perceived by a large part of the population to be illegitimate. Government has decided to threaten the foundations of Israel democracy. And this is not something that we can accept or that we can tolerate. So I definitely have Okay, nou ek dink daar het ek dalk 'n fout gemaak om te sê dis ek raak die mekaar teen die voormalige eerste ministers is of Ehud Barak of Ehud Olmert wat tronk toe gegaan het, een van die voormalige eerste ministers van Israel. So, maar wat Benjamin Netanyahu doen is absoluut reg. Daar's niks daarmee verkeerd nie. Hy doen wat hy moet doen. Maar die left wing gee hom gas. En dit word befonds natuurlik wat die crowds ensovoorts word befonds deur hierdie voormalige eerste ministers. En nou ek het nou vir julle vinnig net verduidelik wat is die legal reform waaroor dit gaan in Israel. En kom ons kyk bietjie na wat sê een van die ander video's, dan praat ek so tussendeur sal ek bietjie 'n paar opmerkings maak. Kom ons kyk wat sê hierdie nuuskanaal. With more on the legal reform is Alex Trayman, Jerusalem Bureau Chief for JNS. Alex, thank you for joining us. Thanks for having me, Nidar. So Alex, you're in Jerusalem. We've seen very difficult scenes from today. I mean, what is your take on everything that's unfolded here? Well, that's a very loose question. Last night we saw hundreds of thousands of activists demonstrating in favor of judicial reforms on the same Hoor mooi wat hy sê, in favor of judicial reforms. same week when you had thousands of protesters in protest against the judicial reform. So it's Okay, so hy praat van beide kante is daar proteste. En ek gaan nou vir julle die mooi gesig daarvan wys dat ek ondersteun as kind van die Here. En as natuurlik wat ek glo wat Israel moet doen. Maar nietemin is dat, jy sien ek wil net gou iets sê, toe ons April maand in Israel was, en ons gaan nou vlieg oor 'n maand dink ek, as die Here wil, ek dink is 'n maand, bietjie meer as 'n maand, vlieg ons weer Israel toe. Nou, hierdie wat hulle praat van civil war en alles, hulle praat net, en ons bid en vertrou dat dit nie so toe sal gaan nie, natuurlik, maar wat ons sien is dat Israel is baie onstabiel en dit is nie onveilig om in Israel te toer nie. Ons was daar gewees terwyl die proteste aangegaan het. Hulle het tot die lughawe toegemaak op 'n dag. Gelukkig het ons nie daai dag gevlieg nie. Het die ouens het geprotest het wat Benjamin Netanyahu teenstaan, het die crowds tot die lughawe op 'n dag toegemaak. En daar's soveel eintlik net ongerief wat hulle saai, maar dis nie soos hier in Suid-Afrika wat goed gebrand word en omgegooi word, en alhoewel daar nou insidente in Tel Aviv was, wat redelik opgevlam het, en waar die gemoedere baie hoog geloop het, is dit oor die algemeen baie rustig, en ons het verby hulle gery, ons het tussen hulle gery, hulle waardeer ons toeriste, ek wil net dit sê, raak net kalm vir almal wat dalk saam gaan toer en so aan, daar's niks om oor te bekommer nie, maar kom ons kyk verder. Been an issue that has now lasted for months and has really gripped the heart of the nation, so much so that the Prime Minister of Israel was now in the hospital for a sore heart. Ja, ongelukkig het hy soveel druk op hom dat hy nou 'n hartoperasie ondergaan wat hy 'n pacemaker moes ontvang het. I can't remember scenes unfolding in such a division in the country. As you mentioned, the two protests for and against last night. I mean, maybe the last time we saw this was with the Gaza disengagement. You know, will Israel be able to recover, to heal, to unify after this? Well, I'm glad you brought up the Gaza disengagement because this was an issue. Okay, dis iets wat ons nou oor wil praat nie. Taxpaying citizens wouldn't do anything like that, and it really did tear at the fabric of this. And minor, one of the judicial reforms that the government wished to pass, it doesn't really affect not even one Israeli citizen tomorrow, and yet there's been literally hundreds of millions of shekels invested into a... Daar sê hy dit nou, dat dit gaan niemand affekteer nie, tog word daar geprotesteer. Hoekom?
Ek sal graag as ek in Israel was, na een van die protesters toe wil stap en net 'n vraag wil vra op kamera om te vra waaroor protest jy? Kan jy nou waaroor hulle gaan sê sodat daar nie 'n diktatorskap in plek kan kom nie. Ek gaan dan kan ek net vir hom of haar vra wat beteken judiciary reform vir jou? Dan gaan hy of sy 'n heeltemal 'n ander definisie gee as wat daar eintlik aan die gang is. Geliefdes, ons sien hierdie reg oor die wêreld dat daar's groter magte agter die spel wat sit en wat die touwtjies trek. Puppet masters. Invested into a campaign, the most expensive campaign in Israel. Hoor mooi wat Invested sê. into a campaign, the most expensive tomorrow, and yet there's been Hoor literally mooi wat sê. hundreds Ek mag gaan of, repeat. and minor, one of the judicial reforms that the government wished to pass. It doesn't really affect not even one Israeli citizen tomorrow, and yet there's been literally hundreds of millions of shekels invested into a campaign, the most expensive campaign in Israeli history, to try to encourage these protests against judicial reform. Daar sê hy weer eens dat en hierdie is nie conspiracy nie. Daar word befonds, net soos wat George Soros en ander in Amerika 'n befondsing doen en selfs in Suid-Afrika, ek wil nie nou die name noem nie, befondsing doen vir divisie. Hoekom? Dit gaan oor teses, antiteses om die sinteses te kry. George Soros fund die demokrate ensovoorts en daar's die teses, antiteses om to serve his own purpose. Dis waaroor dit gaan. Ek kan vir julle baie verhale vertel uit die geskiedenis uit, wat julle sal skok, en ek dink baie van julle wat na ons YouTube kyk sal weet waarvan ek praat. Maar hier sê hy, dit gaan niemand aanraak nie, dit raak niemand aan dit, maar tog word daar miljoene shekels betaal om mense te om mense op te hype om teen die judiciary reform te staan. So I do think that there's something else going on over here. I mean, we saw that Ehud Barak for years has been talking about bringing down the government using protests. And sien julle hoe dat daar 'n voormalige eerste minister is wat sê dat hy sal Netanyahu se regering, die right-wing government, sal hy tot 'n val bring deur proteste, en dit is wat gebeur. So ek wil eintlik te veel nou tyd daarop spandeer nie, maar kom ons beweeg aan. Dis net tans wat in Israel aan die gang is vir die wie dalk wonder wat aangaan, en dan sien ons natuurlik hoe lyk die crowds wat befonds word deur hierdie puppet masters. Ek noem hulle puppet masters. Kyk hoe gaan hulle rallied against the government's plans to change the judiciary. They want Prime Minister Benjamin Netanyahu to scrap his campaign to curtail some of the Supreme Court's powers. The Knesset is... Kyk hoeveel mense is daar wat protesteer, wat sê, ons gaan nie toelaat dat jy diktatorskap inbring nie. Hy sê, ek wil juist die check and balances in plek stel. Hulle sê, nee, jy gaan dit doen. Wat rook julle? Ek wil nie dit doen nie. Nee, jy gaan dit doen. En hulle word befonds, en om al hierdie crowds word befonds om bymekaar te kom, om te staan teen dit is due to vote on the proposed government bill on Monday. About 10,000 military reservists say they're suspending voluntary service in opposition to the reservists say they suspend voluntary service. The policy. I'm here because the extremists are trying to change our regime. They got into power and they are trying to make us a weak democracy. I came here to protest everything that is happening in the state of Israel. I think the situation requires all of us to stand up. Democracy and humanism are being eroded on a daily basis by politicians, religious figures, and leaders of communities in the country. And we need to do something about it. We need to say enough is enough. Sy gee nie antwoord waarvoor sy protest nie. Sy het gesê dat I protest everything. Sy gee nie antwoord waarvoor sy protest nie. En dis hoe mense gebrainwash word. Past several months, we've seen and heard the voices of the anti-legal reform protests. Okay, so dis nou die magtige crowds waarvan sy praat, hierdie groot crowds wat teen Benjamin Netanyahu opstaan, maar die goeie nuus is daar's ook hulle wat saam met Benjamin Netanyahu staan. There is another side, those who are for the legal reform. And so ILTV's Ariella Lachiani attended last night's... En net so terloops, ek is ook vir die legal reform, want daar moet checks and balances wees. Pro-reform rally in Tel Aviv and heard from the demonstrators. Let's take a look. I'm here on Kaplan Street in Tel Aviv, where for months and months we've seen protests against the judicial reform. But as you can see, tonight hundreds of thousands of right-wing protesters have gathered in favour of the judicial reform. Let's see what they have to say. Right now, the situation is that the Supreme Court has taken a jurisdictions area that the law did not give him. Actually, we are right now at a dictatorship. The Supreme Court
daar sê hy dit, omdat die hof te veel mag het, raak hulle eintlik 'n dictatorship. Hierdie ou is reg, en dis wat Benjamin Netanyahu, Bibi, probeer regstel, maar die mense staan hom te. It's stronger than the government, which is the second legal issue in the country, and from the Knesset, from the parliament. That this is an unnatural situation. This is what we are trying right now to correct by the reform itself. We believe that the government that we are voting for should make the rules. Many people are concerned that the judicial reform will affect Israel as a state of democracy, but tonight's protesters beg to differ. I think that Israel is now a democracy. Israel will always be a democracy. We have a wonderful background. The Jewish background was always ahead, and I believe that we just can become a better democracy. In order for Israel to stay a real democracy, not a fake one, a real democracy, we must have the reform laws go through the parliament and become the law of the land. I believe that this Okay. Bottom line is, daar het julle gehoor, dat wat hy gesê het, is daai ou is nie gebrainwash nie, hy het 'n bietjie studies gedoen. Jy sien wat tussen jou en baie keer jou destruksie staan, menslik gesproke, is onkunde. Die feit dat jy nie self, dat jy toelaat dat mense jou indoktrineer, en toelaat, dit is met baie kinders van die Here so, baie kinders van die Here sit in kerke, en preek goed en pas toe goed in hulle lewe, wat hulle nie self gebestudeer het nie, hulle het net gehoor van hulle favourite TV-prediker, en van hulle favourite wie ook al, en ek bedoel dit met respek, maar jy moet toets, die woord van die Here sê, ons moet die geeste op die proef stel, net so terloops, binnekort preek ek 'n preek oor, jy mag nie oordeel nie. Jesus sê ons moet oordeel. Die woord van die Here sê ons moet oordeel. Daai wat die mense na toe gaan, Matteus 7 vers 1, jy mag nie oordeel nie. Mense is lief vir daai skrifgedeelte, maar dit word heeltemal uit konteks uitgeruk. Ons moet oordeel. Die woord van die Here sê stel die geeste op die proef. 1 Johannes 4 vers 1. Stel die geest op die proef. Wat beteken dit? Oordeel. By woord van die Here sê in Korintiërs 14, wanneer daar in tale gespreek word en daar's 'n profeet wat profeteer, moet die ander profete oordeel. Oordeel. Jesus sê in Johannes 17 vers 26 sê hy, wanneer hulle oordeel 'n regverdige oordeel. So ons moet oordeel, ons mag oordeel. Dit gaan net oor die veroordeling gedeelte wat ons oor later sal praat wanneer ek by daai video uitkom. Natuurlik moet ons oordeel. Ek moet oordeel teen wat reg en verkeerd. As jy kies tussen reg en verkeerd, beteken jy oordeel. En dit is reg om te oordeel, jy moet oordeel, maar daai veroordeling wat kinders van die Here na baie gryp, en veral van die left-wingers wat sê, ja, julle preek teen ons sondes, jy mag nie oordeel nie. Nee, ons moet sê, hierdie goed is verkeerd, daai is verkeerd. Ek sê net wat sê God se woord, en dieselfde met kennis. Kennis is mag. En as jy jou eie studies doen, dit kan ook jy moet ook oppas wat se studies jy doen, want hang af wie die boek, as ek kyk na iemand, byvoorbeeld, ek wil nou leer oor 'n sekere onderwerp, gaan ek eers en ek kyk, wie is die author? Wie is hy? Waarvoor staan hy? Waar kry hy sy bronne vandaan? Ek gaan na die bibliografie toe, byvoorbeeld op die einde, en ek gaan kyk, hierdie is, ja, daar is die bibliografie. Ek gaan kyk op die einde, wat gaan aan? En net so met die nuuskanale kan fake wees. Nuuskanale kan fake nuus gee, maar ons moet studie self doen, en mense kan maklik gebrainwash word. En jy weet die groot divisie wat in Amerika aan die gang is, in Europa aan die gang is, wat in Israel aan die gang is, en wat ook in Suid-Afrika aan die gang is. Weet jy, besef jy dat, en gaan doen jou eie studies, besef jy dat dit is beplande goeters. It's puppets behind the scene. En dit is alles, ek het al baie hier oor gepreek, my geliefde boetie en sussie. So, dis puppets behind the scene, wat sekere dinge befonds. Wie dink jy, wie befonds byvoorbeeld die EFF en sovoorts, en wat hulle voorstaan en sê? Dink jy, ek vra maar net 'n vraag, ek het net 'n vraag gevra. Dink jy, dis maar net, daar sekere goeders, propaganda, dis hoe Hitler sy doel bereik het, dis hoe Nero sy, of wie, Nero is nou 'n ander geval, maar dis hoe mense hulle doel bereik, is deur propaganda, en indoktrinasie en infiltrasie, dis hoekom die skool, ek gaan 'n bietjie van die punt af, maar skole vandag so geïnfiltreer word, deur hierdie
hoe reergeeste en deur die gees van die eeu, die gees van die antichrist, om kinders te wil indoktrineer en te wil leer dat jy kan kies wat se geslag jy is. Die feit dat jy 'n geslagsorgaan het, beteken nie jy is manlik of vroulik nie. Inteendeel, daar's meer as net manlik en vroulik. Dis waarvoor die LGBTQ plus P movement staan. Dit is wat hulle sê. En ek het seker so jaar terug het ek gesê, baie van die LGBT gemors, duiwelse goeters gaan in die Kaap gebeur en is klaar besig om daar te gebeur en ons sien hoe hierdie goed in die wêreld en in Suid-Afrika instroom en dit word in handboeke gedruk en die kinders word dit geïndoktrineer. Hoekom? It's to brainwash them to get them ready for something. En dieselfde met hierdie proteste en met baie ander soortgelyke dinge. Maar om net op die profesie aktuele boodskap verder te vat, onthou ek deel vanaand nuus uit 'n Bybelse oogpunt, gaan ons nou gekyk na wat die woord van die Here sê en onthou net wat die woord van die Here sê, dat dit sal so wees aan die einde van dae, sê die woord van die Here, dat dit sal so wees, dat daar sal nasies teen nasie opstaan, koninkryk teen koninkryk, mense se liefde sal verkoel teenoor mekaar, die meeste mense se liefde, natuurlike liefde, nie eers goddelike liefde nie agape liefde nie filial liefde nie, net natuurlike liefde sal verkoel, mense sal verhard wees, mense sal verraaiers wees, roekeloos, verwaand, selfsugtig, liefhebbers van genot meer as liefhebbers van God, en julle ken die skrifgedeelte in 2 Timoteus 3 vanaf vers 1, dink ek, ken julle, maar nie te min is, ek wil net vir julle hierdie video wys, daar was weer 'n terreuraanval gewees, en moenie dat hierdie goed vir die mense wat saam met ons toer afsit nie. Ek het, toe ons in Israel was, ek dink dit was met nou vorige toer of die toer voor dit, toe sit ek, want ek is die toerleier, en sit ek voor, dan praat ek op die mikrofoon op die bus, toe sien ek waar daar rook opgaan in een gebied, en ek gaan ook nie nou die plek se naam, of miskien kan ek, maar ek het geweet is in die rigting van Nablus, toe sien ek daar is daar gaan rook op, weet ek, tot op baie oomblik dog ek, wat se quarry is daar? Sê ek quarry nie, daar was 'n operasie, ADF operasie in die gang, en ek het van niemand niks gesê, die hele toer deur nie, want dit was nie naby ons gewees het, dit niks met ons te doen gehad nie, en dit, onthou die twee broers veg mekaar, Esau en Jakob, daai twee veg altyd mekaar, Ishmael en Isak, daai twee veg, dis niks met ons te doen nie, so moenie dat dit jou afsit teenoor Israel as jy wil gaan toer nie, en ek wil jou aanmoedig, toer Israel, jy sal meer veiliger voel in Israel as in Suid-Afrika, ek waarborg jou dit. Ons kyk gou hier. Early this morning outside Nablus in Samaria, IDF soldiers shot and killed 3 terrorist gunmen who opened fire on the troops from their car. The army says that soldiers on routine patrol in the Shomranim neighborhood suddenly came under fire. The soldiers pursued the gunmen and eliminated them. The terrorists were armed with M16 automatic weapons. Last night, an Israeli civilian bus came under a hail of bullets fired in the Palestinian village of Khawara. There were no injuries, but the bus was damaged. At least 6 bullets hit the bus. IDF forces launched the search for the gunmen. Wat ek net vir julle probeer wys, is dat daar is aanvalle en terreuraanvalle, mense vra, waar is ek, dinge gaan aan soos wat aangaan op hierdie oomblik in Israel, draak erger, maar daar was 'n profesie ook gewees, dat terwyl daar nie 'n regering, 'n stabiele regering is, sal die Messias kom. Nou die Messias, daai profesie, glo ek het te doen met die antichrist, wat sal verskyn, en ek sal nog as Here wil in die toekoms, sal ek praat in die toekoms meer oor die antichrist en hoe die UN werklik reg kry vir die antichrist. So wat se nuus kan ons nog na gaan kyk? Kom ons gaan kyk bietjie volgsame, dan kyk ons na wat se nuus daar nog mag wees, en kom ons gaan verby hierdie ene. Natuurlik, net hierdie prentjie alleen is klaar iets wat my bekommer. Die EU, die Europese Unie met Israel gemeng. Ons weet natuurlik vir die wie glo dat, en ek wil julle moet baie mooi luister en moenie woorde in my mond sit nie, asseblief, moenie woorde in my mond sit nie. Baie mense glo dat die antichrist kom uit, baie mense glo dat die antichrist kom uit die Europese, die Europese of die Romeinse ryk uit. So die vraag is, ek wil net kyk, is daar nou iets fout met Facebook, of gaan alles maar normaal aan, want ek is nie seker dat die aangaan nie. Nee, ek dink alles gaan normaal aan. Maar
mense glo baie meer meestes wel, ek dink is onvermydelik dat die anti-Christus gaan uit die ou Romeinse ryk uitkom, maar hier's die geheim in die woord. Die ou Romeinse ryk. Moenie na vandag se kaart kyk en sê wat is die Romeinse rykie? Die verblokkende Romeinse ryk van daai tyd. En dit sluit tot in die ooste in, die Midde-Ooste in, sal ek sê. En dit raak amper aan die verre ooste, amper. Maar dis hoekom as ek 'n ding soos hierdie sien met die Europese Unie, nou baie ouens glo hy kom uit die westelike been uit, en ek persoonlik glo natuurlik hy kom uit die oostelike been uit, maar dit is nie nou te worry, want ons kyk nie vir die anti-Christus, ons kyk vir Jesus Christus. The European Union tracking Israel overall tension with concern urges government to seek consensus. En dan sien ons verder net die protes, dis wat nou in Israeliese nuus aan die gang is al hierdie protesoptogte, en dit maak nogal redelike opskudding. Nou, in een van die video's is nou jammer te ek het dit om nou nie hier nie, maar een van die video's wys dat presies wat Iran voorwag en Hezbollah en sy proksies, onthou Iran sit met sy proksies met Hezbollah in die noorde in Lebanon en met Hamas in die suide in die Gaza-strook met ook die Islamic Jihad en die Muslim Brotherhood ensovoorts, met sy verskillende proksies in selfs in Syrië ook, met Hezbollah wat in Syrië is, en waarvoor dink jy sit hulle in wag? En ek het nou na brigadier, ek dink is 'n brigadier geluister, wat gesê dis vir hom verbasend dat Iran nog nie 'n aanval geloods het van een van sy proksies af nie. En natuurlik die Houthis is in Jemen. Nou, die kom die realiteit in die geliefdes mense. When a house is divided against itself, it cannot stand. Dis dit nie wat die Here Jesus gesê het nie. Hy wat teen homself verdeel is, kan nie staan nie. So Israel is op hierdie tyd baie swak, want hy's verdeel. So ek dink, as ek moet sê wat ek dink sou gebeur, ek meen, kom ons vat dit in jou oogpunt, van jou oogpunt af. As jy Israel as 'n vyand, nie dat ek sê, kyk uit die terroriste oogpunt uit. As Israel jou vyand is, wanneer sal jy kyk om hom aan te val? Wanneer hy op sy swakste is. En waar is Israel nou? Wel, hulle reserviste wil nie weier om te werk. Baie van die Navy reserviste, meeste reserviste wil nie werk nie. Daar's geweldige dispute in die land. Israel is verdeeld en seer, en ek meen die eerste minister lê in die hospitaal as gevolg van 'n hartoperasie wat hy ondergaan het om 'n pacemaker te kry. Dit is dalk die geleentheid vir die vyand van Israel, naamlik Iran wie die grootste is, om nou Israel aan te val. En natuurlik dat dit nie gebeur het nie is die Here se genade, en ek wil een ding sê dat ek weet, die oogappel van God is Israel, is die Jode, en die Here sal sy volk beskerm, maak nie saak wat nie, maar daar kom 'n tyd, tydens die 7 jaar van verdrukking, dat die Here se hand van Israel gaan aftel vir daai tydperk. So ek wil net begin bietjie om op te som oor wat verder aangaan. Hierdie wys maar net daar's 'n split in Israel, en as gevolg van die politiese ding en sovoorts, en ons sien verder in Amerika ook net nuus oor die wêreld, nuus. Donald Trump kry van alle kante af, hy vermoed hy gaan weer gearresteer word binnekort, en Tucker Carlson is natuurlik van Fox News afgeskop. Hoekom? Because of the puppet masters. Wie dink jy kontroleer hierdie man? Wie is waar is hy? Ek het hom nou hier iewers gesien. Maar wie dink jy kontroleer vir Joe Biden? Dink jy hy's in beheer soos Jim Caviezel sê in een van sy interviews? Do you really think that Joe Biden is the president of the United States? He is controlling. En die antwoord is absoluut nee, natuurlik nie. Hy voer net uit dit wat hy gesê word. En dan sukkel dit om dit by te sê ook. So, maar nietemin is dat Donald Trump hardloop, wat gaan gebeur in die toekoms? Ek weet nie, ek dink nie hy sal weer in plek kom nie. Ek persoonlik vermoed nie so nie, as gevolg van 'n sekere insident wat plaasgevind het, wat hy gedoen het, wat hy nie moes gedoen het nie, vermoed ek dat, van my kant af, dat maar die Here het niks vir my gesê nie, maar ek vermoed maar net, hy sal nie weer sy presidentkie. Natuurlik Fauci het die vaksines gedruk en gesê, julle moet gevaksinate word, en nou wat is nou aan die lig?
dis baie gevaarlik. Soveel mense sterwe as gevolg van die inspuiting, soveel mense gaan dood as gevolg van die inspuiting, soveel komplikasies as gevolg van die inspuitings, en gaan doen jou eie studies, en nou word dit bewys dat, nee, dit was nie nodig, dit was toe, eintlik het die inspuitings niks beteken nie. As julle net destyds na ons conspiracy theorists geluister het, want ons het eenvoudig, ek sien so, daar soveel predikers het teen dit uitgevaar het, ander wat het gevat het, bless hulle, is my broer in die Here, as hy my broer is, maar ons het teen dit gestaan as gevolg van wat ons kon gelees het en bestudeer het, nie as gevolg van conspiracies nie, niks met die merk van die dier of die antichrist te doen nie, as gevolg van sy inhoud, waarvoor hy staan, en die feit dat daar soveel mag gegee was, om mense te dwing om het te aanvaar, of hulle posisies in werk te verloor. Mense, ons is so naby. Daai was 'n drill geweest om te kyk hoe reg is die wêreld. Ons is so naby. As ek vanaand meer tyd gehad het, kon ek met julle gepraat het oor die tegnologie waar dit staan ten opsigte van CBDC's, die wêreldgeldeenheid wat gaan in plek kom en wat gaan uitgevoer word, en hoe ons na bitter dringend na 'n kontantlose wêreld te beweeg, bitter dringend, verskriklik dringend, en hoe dat mense, hoe word alles deur die staat, nie net oralste, reg oor die wêreld, waar die staat uiteindelik alles wil beheer. Hulle sê dit vir jou, hulle steek niks meer weg in die verlede, het ons goed gesê, want ons het baie navorsing gedoen, en dan sal mense gesê het, nee, maar dit is conspiracy, maar dan bewys nog steeds die feite. Nou sê hulle vir jou op hulle webtuiste reguit waarmee hulle besig is. Daai tyd van wegsteek is verby. Nou is dit in your face. Dis wat ons beplan, dis wat ons doen, dis wat ons wil in plek hê. Jy gaan aan ons behoort. Jy gaan basies 'n produk wees van die staat. Jy gaan 'n produk wees. Jy gaan selfs nie eers, eintlik waarom hulle werk is, dat jy gaan nie eers aan jouself kan behoort nie. Jy gaan die reg wees van hulle. En ek wil nie nou, ek sal 'n ander keer heeltemal 'n aparte studie daaroor doen. Kom ons kyk gou wat gebeur in die Oekraïense oorlog. En julle het al seker teen hierdie tyd gehoor van die Wagner groep, van wat hulle besig is om te doen, en hoe die Wagner groep teen president Putin, Vladimir Putin opgestaan het, en hoe dat daai regering op pad was na Moskou toe, om natuurlik wat te doen, om 'n staatsgreep uit te oefen, maar hy was gestop deur die president, ek dink dis die president van Poland, Poland wat hom gestop het, en wat probeer 'n peace deal gebruik het, probeer by mekaar bring het. Ek wil met julle iets deel, onthou julle so, ek dink is seker so 'n jaar terug, kom ons sê maar 'n jaar, het ek 'n droom gehad, en ek het dit op Facebook gesit, dat ek het gedroom, en ek weet nie wat van die Here af is nie, maar ek het gedroom, dat Vladimir Putin gaan doodgaan op die hoogtepunt van die oorlog, en dan gaan sy regerings oorvat. En dit het nie gebeur nie, nog nie gebeur nie. Is ook nie te sê het gaan gebeur nie, want ek het nie gesê is van die Here af nie, maar ek het dit gedroom. Dis vreemd dat ek so iets sou gedroom het, sommer net uit die bloute uit. Nou gewoonlik sal ek sê, as die Here van my iets sê, sal ek sê, ek glo die Here het vir my gesê, ek sal versigtig wees om te sê die Here sê, ek sal eerder sê ek voel die Here sê, of ek glo die Here sê, maar ek voel dis nog steeds ietsie wat ek dink op pad is, en iets wat ek definitief weet is, wat ek voel die Here sê, is dat dalk die lockdowns wat verby is 'n partytjie uitstappie teenoor dit wat op pad is vir die hele wêreld. En ek glo ons gaan dit sien. Ek glo my hele hart dit is van die Here af, en onder andere oor Vladimir Putin, hy het amper en jy weet, in Rusland maak hulle ouens dood, hulle speel nie, as jy teen die Wagner groep stap in die gevangenis, en dan sê hulle vir hulle almal, okay, ons annexeer julle gaan kom veg, en as julle veg en kan lewe, dan na 6 maande kan jy terug gaan huis toe, as jy weier om te veg, gaan jy na die front, wel, geskiet ons jou dood, dan stap jy uit toe, dan geskiet hulle jou dood, so jy het nie 'n keuse nie. Jy moet gaan veg. Soos nou van sy generale, Vladimir Putin, van sy generale, 3 of 4 van sy generale is nou al dood. Mysterieus dood. Dink jy regtig is mysterieus?
Of dink jy dit is beplan deur 'n ex-KGB lid? Natuurlik is dit beplan. OK. Nou sien ons verder dat dit is wat in natuurlik laat ek dit gedink, ek wil vir julle iets spesifiek gewys het. Dis wat aangaan met die oorlog op die oomblik in Rusland, in Oekraïne. Ek wil graag vir julle hierdie gedeelte speel, en dan gaan julle hoor iets wat ek ook glo wat die Here vir my gesê het, en ek wil julle moet luister na wat hier gebeur is. Hier sien ons dat nou, jy weet, ek het nie rede gehad om te sê dit gaan 'n krisis wees destyds nie, maar hoor bietjie wat sê hierdie berig, en ek wil nie die hele video speel nie, maar hoor bietjie wat sê hierdie ouens. The Ukrainian counteroffensive is struggling. Not only is Kiev hampered by a shortage of ammunition, but some of the tactics that are now being deployed by the Russians have created some serious problems. In the past week, Russia has started to use its anti-ship missiles, such as the P-800 Onyx, to strike land targets inside Ukraine. Okay, dit praat van has created all kinds of problems for the Ukrainian anti-air defense systems. Okay, dit praat nou van Consider this. On Wednesday night, hy praat van wat aangaan, hulle gebruik 'n nuwe dis nou nie vir nou belangrik nie, maar Rusland gebruik nou 'n nuwe taktiek om aan te val in Oekraïne, wat baie erg is, en Amerika verskaf nou Oekraïne met hierdie clusterbombs wat verskriklik erg is en baie brutaal is. Maar as gevolg van dit wat aangaan, kom ons kyk net, ons gaan 'n bietjie vorentoe dan. Also known as the abominable ammunition, for the simple fact that the cluster bomblets linger and our troops can conquer advantageous positions. Kom ons luister sommer van hier af. On the 17th of July, Ukraine attacked the Crimean Bridge in yet another audacious attack using naval drones. The 12-mile-long Kerch Bridge is the longest in Europe. Vladimir Putin condemned the strike on the Kerch Bridge as a terrorist attack, and immediately afterwards, Russia unleashed wave after wave of missile strikes on Ukrainian ports. Op wat het hulle toe Oekraïne hierdie strategiese fout maak om daai brug te skiet? Wat het Rusland onmiddellik gedoen? Hulle het wat aangeval, het jy nou net gehoor. Moet ek 'n bietjie teruggaan? Nou hoor jy weer wat het hulle aangeval? On Ukrainian ports. On Ukrainian ports. Hoekom is dit belangrik? Russian armed forces carried out group revenge strike with sea-based high-precision weapons on objects where terror attacks on Russia using unmanned boats were prepared, as well as the place where those boats were made at a factory near Odessa. Apart from that, fuel depots holding about 70,000 tons of fuel near Mykolaiv and Odessa were destroyed. Those depots were used to supply fuel for Ukrainian armed forces. All targets were hit. Fires and explosions on those objects were witnessed. Russia has also pulled the plug on the Black Sea grain deal. And so hulle val die ports aan en ook strike hulle oor nou? Said that the safety of any ship heading towards the Ukrainian ports cannot be guaranteed. So omdat daar al het in retaliation wat gebeur het is Oekraïne het die brug plat geskiet en Rusland het gesê dis 'n aksie van terreuraanval. Rusland het teruggeskiet na die ports toe en van daar af het hulle die skepe begin teiken. Die woord van die Here sê wat was sal weer wees, wat was gewees is en wat is was gewees. Met ander woorde, as jy gaan kyk na die geskiedenis van Hitler, hoe hy die skepe aangeval sodat daar nie van Amerika af skepe toe kon gekom het na die UK toe nie om hulle te probeer uithonger. Luister nou verder wat gebeur. En nou sê Vladimir Putin, hy kan nie verseker of eintlik wat hy basies sê is, al die skepe wat op pad is of vanuit Oekraïne wil beweeg, is in ons target. What this means is that nearly 33 million tons of grain, which Ukraine can export out of its ports, may no longer make its way to the international markets. Daai moet jou oë laat reis en jou hare laat reis en jou oë laat optrek om hoor weer wat sê hy. Dis iets wat ek geprofeteer het deur die hulp en die genade van die Here. Hoor wat sê hy. Out of its ports may no longer make its way to the heading towards the Ukrainian port plug on the Black Sea grain deal, and has said
that the safety of any ship heading towards the Ukrainian ports cannot be guaranteed. What this means is that nearly 33 million tons of grain, which Ukraine can export out of its ports, may no longer make its way to the international markets. The Russia-Ukraine war has been a major factor in the galloping inflation and the cost of living crisis that the world has experienced since February last year. And the longer the blockade on the export of grains from the Black Sea continues, the world should brace itself for a crippling food crisis that stares us in the face. Daar's paar dinge wat die Here vir my as Deon gesê het om reg te kry. Ek het dit gedoen van dit. En ek het dit begin doen en toe begin onder andere en die van julle wat lank terug my preke gekyk het, so jaar of 2 jaar terug, het ek gesê, het ek sekere goeders deur die hulp en die genade van die Here geprofeteer en gesê dat die Here wys dit is op pad en dit is op pad en dit is op pad. Die een ding wat ek vir die afgelope omtrent 8 maande al sê, wat die glorie die Here vir my wys, is voedselsekuriteit. Wie van julle het my dit al gehoor sê, comment daar en sê, ja, ek het jou gehoor toe jy het geprofeteer het, of toe jy het vir mense herhaal het en gesê het, dat dit is waaroor die Here met jou praat. As mense van my gevra het, waaroor praat die Here met jou, is dit voedselsekuriteit. Want jy gaan in die winkel instap, en hoor nou hierna, en daar hoor jy nuus wat 'n paar ure oud is. Hierdie is 'n paar ure oud, hierdie nuus. Ek het hierdie goed gesien, dat daar kom 'n voedselsekuriteit probleem. Voedselinflasie, wat beteken dit? Die prys van voedsel, as hierdie nou 'n blikkie tuna was, en hy het R5 gister gekos. Môre gaan jy in die winkel instap en hy kos R10. Oormôre gaan jy instap, dan kos hy R15. Die dag daarna, of 2 weke daarna, is hy R20. En van daar af raak hierdie ding so duur, want nou het ek die blikkie tuna nodig, maar ek het ook rys nodig. En nou het ek die rys gekoop altyd vir R2, nou is hy R8, of R20, of R40. Maar nie net dit nie, ek het iets anderste ook nodig, en dis wat voedselinflasie beteken. Inflasie beteken dat die pryse styg, om dit in eenvoud vorm. Daar sê van julle het my gehoor toe ek het geprofeteer het, is dat daar gaan world lockdowns kom, wêreldwye lockdowns, soos nog nooit tevore nie, wat gaan lyk soos hierdie vorige lockdowns, soos 'n kinderpartytjie uitstappie. Nou of ons nog hier gaan wees na die tyd, weet ek nie, maar ek glo die Here dit vir my gewys. Nommer 1, nommer 2 is, wat ek weet die Here my oor praat, is voedselsekuriteit. En iemand sê nou net weer, dat hulle sal nie vergeet hoe ek het gesê het nie. En ek het vir mense gesê, begin om jou eie voedsel te plant. Nou jy kan sê, dis fearmongering. Die Bybel sê, Proverbs sê, a wise man, of hy sê dit so, a prudent man, see that day coming, and he prepares for it. A prudent man, 'n man van wysheid en verstand, sien die dag nader kom, en hy prepares, hy berei homself voor. Josef het 'n droom gehad van voedselsekuriteit wat 'n probleem gaan word. Onthou julle dit? Hy het 'n droom gehad van 7 jaar van oorvloed. En in hierdie tyd van oorvloed, moet julle nie jouself brassery en oorvreet nie. Nee, ons sit weg. Ons sit weg, want daar kom 7 jaar van hongerte. Hoor wat ek vandag vir julle sê. Plekke soos, luister mooi, skryf dit neer, Pakistan gaan bitter swaar kry. Plekke soos Turkye gaan bitter swaar kry. Plekke soos Sri Lanka gaan bitter swaar kry. Eindelik die hele Europa gaan hard getref word deur wat nou hier gebeur. Oekraïne is die food basket van Europa. Hoor mooi, Ukraine is the food basket of Europe. As Vladimir Putin net die ports tackle, wat gebeur? Dan sny al die voedsel uit om van Europa af in te kom. En onder andere, ek weet nie hoeveel, ek is nou nie kloed op in Suid-Afrikaanse nuus en goeders nie, want ek stel nie regtig vreeslik belang in Suid-Afrika se goed nie. Met alle respek nou, maar julle weet ek is meer oor die internasionale ten opsigte van die Bybelstudie en sovoorts. En maar kan ek sien wat op die spel is. Geliefdes, vat vanaand hierdie woord, berei op 'n manier voor. Hoe moet ek voorberei? Mense, ek was vasgevang gewees 2 keer. Julle onthou dit. Eerste keer was toe lockdown aanbreek, was ek vasgevang gewees in Springs vir 'n paar dae.
Ons het, dank die Here, kon daar 'n bietjie kos kry. Die tweede keer was toe ons in Durban was, iemand het ons gebless met 'n vakansie en ons het gegaan 'n vakansie uit toe kom ons daai looting. Julle kon onthou, ek dink dit was verlede jaar, ek kon nie onthou nie. Toe maak hulle Durban toe. Weet jy dat ons moes 'n kospakkie gaan kry? Ons moes kos, want die winkels was alles toe en van die winkels het afgebrand. Ons moes kospakkies by mense gaan kry het. En wat ek net probeer deur dit sê is, as jy iets koop en jy kan bær 'n bietjie, net vir jouself iets koop nog ene, as jy 'n reispakkie of wat ook al kan koop nog ene en bær hom. En ek sê nie hierby om vrees te saai nie, moenie asseblief met dit na my toe kom nie. As jy nie hierna wil luister nie, dan wil ek sê, jy is onwys. Kom ons wees net baie diplomaties en sê jy is onwys. Begin om jou eie groente te plant, nie net vir jouself nie, maar ook om in die behoeftes van ander te kan voorsien. Josef het voorberei, Agabus het geprofeteer en gesê, daar's hongersnood op pad. Die van julle wat julle Bybels lees, kan hierdie skrifte onthou. Agabus het in Handelinge geprofeteer en gesê, daar's hongersnood op pad in Jerusalem, en Paulus hulle kon voorberei. Paulus het juist gaan fondse insamel om te vat vir die kerk in Jerusalem, as gevolg van die hongersnood wat op pad is. En mense, daar is, waar iemand sê, dit is by hulle kerk ook geprofeteer, wys jy dat die gees van die Here het dit gespreek. En ek het hierdie ding geprofeteer, mense iemand het my nogal gespot, ja, dis nou hoeveel maande later, pas op met jy spot, want tot hy is soos Elisa, hy het vir die ou gesê, toe daar hongersnood in die stad was, toe sê Elisa, môre sal die Here hierdie plek oopmaak, en die Here sal voorsien, toe lag die ou, toe sê hy, Elisa vir hom, jy sal met jou oë sien, maar self sal jy nie met jou monde daarin eet nie, so pas op as jy spot, en pas op as jy sê, ja nee, jy, pas op om dit te kan om dit te sê. En dan nommer 2 is natuurlik water, dis deel van voedselsekuriteit, dis water en voedsel, al hierdie dinge. Ek wys julle wat een oorlog in die Midde-Ooste, in Europa kan doen. En mense, dit gaan uitbrei. Ons sien Azerbaijan en van ek dink is Georgia wat ook te mekaar geveg het en daar's nou 'n bietjie stilte. Ons sien lande te mekaar veg. Jesus het gesê dit gaan gebeur. Jesus het gesê dit gaan kom. Ek wil jou vanaand vra, ons sien die skrif is teen die muur. Ons sien God se woord wat die waarheid is. Wat doen jy? Waar is jy? Sit jy op die draad of dien jy die Here? Dien jy die Here volhartig? Dien jy die Here halfhartig of nie? Een ding wat die Here nog met my oor praat. As die Here met my oor alle eer aan die Here Jesus Christus. Ek sê dit in die grootste nederigheid, maar die van julle wat die bediening ken, ons bediening ken, weet dat daar's 'n track record van ons bediening. Ons is nie fly by nights en kom net nou van gister af hier nie. Deur die genade van die Here, die kere wat ons geprofeteer het en gesê deur die genade van die Here dit en dit en dit en dit, gaan kyk bietjie na wat gebeur het. Dit het in vervulling gekom. Baie dinge het die Here vir my al in die verlede gewys oor internasionale bedieninge, dat as hulle sekere goeders nie gaan regkry nie, sekere goed nie gaan stop nie, gaan die Here daai ministry stop, en ek het met hulle daar gepraat en die Here daai ministry gestop. Okay, so wat ek wil probeer sê is, die volgende ding wat ek voel hier my oor praat is, dat die Here kom terug vir 'n kerk wat sonder vlek en rimpel is. Ons moet seker maak dat daar niks tussen ons en die Here staan nie. Dit beteken jy moet in vergifnis wandel teenoor jou ma en jou pa en jou oupa en jou ouma en jou sussie en jou vriend en jou vriendin. Ek sê nie jy moet met hulle reconcilieer in die sin van jy moet weer met hulle gaan braai nie. Dis nie wat ons sê nie. Sê vergewe van harte. Jesus sê as jy staan en jy vergewe nie haar broer van harte nie, sal julle Vader in die hemel is ook nie julle sonder vergewe nie. Markus 11 vers dink is 24. So ons moet van harte ons broers vergewe. Ons moet, as jy weet daar's goed wat verkeerd is in jou lewe, doen wat reg is in die oë van die Here. Maak reg met die Here. As jy sonde, weet jy wat ons met die hartseer ding is? Mense seksueel, mense kom tot bekering, maar dan bly hulle nog saam en wil nie trou nie. Jy is besig met oorredery en jy is besig om met jou saligheid te speel, want geen oorreder sal die koninkryk vir God ingaan nie. Dronkenskap. Mense sit hier in ons gemeente, nie dat ek regtig 'n gemeente het nie, ek het partykeer 'n samekomsgroepie, omdat ek so baie uitbedien, maar dan bedien ek, en dan jy drink nog steeds soos 'n aap, of soos 'n haas, of soos 'n vis. Jy drink nog steeds, wel, soos 'n aap en vis ook, maar 'n aap en 'n haas ook, maar jy drink en drink en drink en drink, en jy hoor hoe preek ek teen dit, jy hoor wat die woord van die Here sê, maar jy hou aan drink. Verstaan jy wat ek probeer sê? En dit wat die Here met my oor praat, oor Deon, is begin regmaak. Dis hoekom ek het begin uitreik na
eerste individue toe en gesê as ek iets verkeerd doen en vergewe my en ek begin goeders regstel. Ek het gisteraan oor 'n ander saak wat begin ek uitreik na mense en wil seker maak my saak is reg met die Here. Want hoor wat ek vir jou sê, die Here Jesus gaan kom soos 'n dief in die nag en mense gaan met hulle, soos die spreekwoord sê, met hulle broeke op hulle knie gevang word. En ek wil nie een van hulle wees nie. Ek weet nie van jou nie, maar ek wil nie een van hulle wees nie. Dis hoekom ek sê, Lord, clean me. En as jy sê, as jy opreg is met die Here, sê gou daar, is jy opreg met die Here, want ek wil dan nou 'n gebed bid. En ek wil huil en chunk as gevolg van hierdie goed, want dit maak mense, die koms van die Here gaan wees soos 'n dief in die nag. Die woord van die Here sê dit. Wie van julle wil sê saam met my, en ek wil jy moet asseblief daar komment, Here, ek wil op reg wees. Ek wil reg wees. Hoekom ek jou vra met 'n komment, is, ek wil jy moet eerlik wees met jouself. Jy is gered en jy is alles, wil jy nie net saam met my net seker maak en bid en sê, Here, bid hierdie gebed saam en sê, Here, as daar enige iets is, bid dit saam met my daar waar jy is. Here Jesus, as daar enige iets is wat tussen my en U staan, openbaar dit. Wys dit aan my. Ek wil jy moet hierdie spesifieke woorde ook bid. Vader, ek bid in die naam van Jesus, en ek wat Deon ons bid dit nou opreg, en ek wil hê as jy opreg is, bid dit saam met my. Vader, in die naam van Jesus, U woord sê, as ons onsself geoordeel het, sou ons nie deur die Here geoordeel word nie. 1 Korintiërs 11. Here, ek wil bid en vra in Jesus naam. Sal U my nou oordeel as wat ek eendag deur die Here geoordeel word voor die regterstoel van Christus. Here, laat dinge nou aan die lig kom, laat dinge nou uitkom, Here. En dat ek eerder nou sal beskaam staan en vernederd wees, of wat ook al die geval mag wees, maar ek wil reg lewe voor die Here. Want U sê in die woord, U kom, Here, vir U bruid, om die kerk te stel voor God die Vader, wat sonder vlek en rimpel is. Here, ons is mens, ons val, ons maak foute, en ek wil dankie sê, Here, as ons werklik berou in ons harte het, en ons kom na die Here, en die woord sê in 1 Johannes 1 vers 9, as ons sondes bely, U is getrou en regverdig. Here, die mense is so ontrou, ek is so ontrou, Here, maar U bly getrou. Ons bly ontrou, maar God bly getrou. Here, en ek wil bid, U woord sê, as ons sondes bely, U is getrou en regverdig, om ons sondes te vergewe, en ons misdade te reinig van ons misdade. Vul ons met die Heilige Gees, vul my met die Heilige Gees, in die magtige naam van Yeshua, in die naam van Jesus Christus van Nasaret, my koning en my God en my Here. En ek vra dit in Jesus naam. As jy opreg is met die Here, bid dit net. Miskien deel die Here met jou iets in jou hart en in jou lewe wat jy moet regkry. Daar's goed wat die Here met my oor gepraat het en wat jy moet regkry. Jy sien, die ding van meeste predikers is ongelukkig hierdie volgende, dat hulle sit hierdie prentjie voor, en die mense, ek is ook 'n prediker van die evangelie deur die genade van die Here. Soveel mense, predikers, hou hierdie prentjie voor van, they've got it all. Wat is daai liedjie wat sing, they've got it all this morning, she's got it all this morning. Predikers lyk altyd, van my ook, weet, ek is maar die minste van al die predikers, maar nou kyk ek na predikers en dink ek, they've got it, it seems like they've got it all under control, they've got it. Predikers sal nie hulle foute sommer erken nie. They will not admit to failure, but we need to. Want hoekom? Hoogmoed is 'n ding wat die Here grief. Dit kom voor die mense val. Geestelike hoogmoedigheid, dis so stinkasem. Hoogmoedigheid en geestelike hoogmoedigheid is so stinkasem. Stinkasem kan jy nie ruik, jy het dit miskien nie, maar jy kan nie ruik, jy het stinkasem nie, maar ander kan om jou almal ruik, jy het stinkasem.
selfs met hoogmoedigheid en geestelike hoogmoedigheid, is dat jy dink self, nee, ek is sharp, ek is 100% oor, moet jy nie oor my worry nie, ek en die Here is so. Is jy seker? Paulus sê, oorweeg maar weer by jouself, of jy aan Christus behoort. Hy sê, wil jy nie maar weer by jouself oorweeg nie. Hy skryf aan 2 Korintiërs 13 vers 5, hy sê, beproef jouself. Hy skryf aan 'n gemeente en sê, beproef jouself, en kyk of jy nog in die geloof is. Baie mense sal sê, ja, ek en die Here, of met mense het die minste respek vir God, om vir God te sê, jy en jou. Nee, Here, jy en ek, wie dink jy is jy om vir God te jy en jou? Wie dink jy is jy? Om vir God te jy en jou. Gaan jy en jou eerder 'n generaal in die weermag of iets? Gaan jy en jou, jy iemand anders, maar jy praat, as jy met die Here praat, praat jy van u. En nie die man daarbo, of die ou baas, of die een daarbo. Van wie praat jy? Wat se een daarbo? Wat? Hierdie buislig. Wat se een daarbo? Waarvan praat jy, man? Praat met respek, wanneer jy van en met die Here praat. God is nie jou chommy nie. Baie mense gaan 'n heavy surprise kry, om te dink, hulle kon altyd gesê, die Here is my chommy, en die Here, die God van liefde en genade, en van geduld, en van langmoedigheid, is ook die God van wraak, en van oordeel, en wat die nasie sal trap in sy grimmigheid en sy toorn, Jesaja 53, Openbaring 19. Die woord van die Here maak het duidelik, dieselfde God wat red, is dieselfde God wat oordeel. Laat dit ding insink. Moenie, gaan kyk my preek op YouTube, soos of die lam en die boefy. Tik het in Deon Allers, D-E-O-N, inteendeel laat ek my naam op die skerm sit. Ek het nou die langklaas hierdie gedoen. Daar's my naam en van, tik het op en sit het op YouTube, en gaan kyk die lam en die boefy. Geliefdes, ek wil afsluit, ek hoop julle geniet hierdie uitsendings, as die Here wil, en die Here vertoef, sê vir my, wil julle graag ek moet meer sulke profesie aktuele boodskappe, net so lekker, soos vanaand, ek casual, ek gesels soos asof net 'n vriend voor my sit, so gesels ek vanaand met julle, alhoewel daar oor die 110 mense, daar was dan 115, 113 mense is, maar ek groet julle in die lieflike naam van Jesus, en om meer te weet van ons bediening, gaan na YouTube toe, Deon Allers, en ook as julle ons wil bediening ondersteun, gaan kyk op ons webtuiste, deonallers.co.za, en die Here seën vir julle so baie ryklik. Amen en amen.